Goeiemôre volk van Israel, is vandag die 2 Junie 2026 en ek bring vanmôre vir julle boodskap. Ek het vanmôre vir julle 'n video gestuur van 'n vrou wat gespreek het uit die boeke van Moses. En sy self weet nie eers dat sy is 'n Israeliet nie. Ons is nie Christene nie. Ons het soos Vader in die woord in Exodus en Genesis gesê, ons het onder die nasies verval en ons het hulle gode gaan dien tot vandag toe. So volk, wat Vader vandag vir ons sê, ons is die verlore huis van Israel, wat hy ook vir jou spreek in Matteus 15 vers 24. Ek het gekom net vir die verlore skape van die huis van Israel. Met ander woorde, in 1 Konings hoofstuk 11 en 12 het ons gesien dat ons het afvallig geword van die huis van Dawid. Met ander woorde, ons het die knegt van Salomo, sy naam was Jerobeam, gevolg en koning gemaak oor Israel, en hy het Israel tot 'n afval gelei en gode opgerig tot by Dan, wat ons gaan dien het. So ons moet nou terugkeer en luister na die woord van Vader Jahwe. So my woord vanmôre wat kom, is wat Vader in Lukas 24 vers 44 gesê het, sy handeling op die aarde toe hy by ons was, het hy gespreek net deur sy psalms, sy profete en deur sy knegt Moses, die wet wat vervul moet word. So hierdie ene wat ek vanmôre vir julle lees, volk, luister wat sê Vader deur Daniel, sy profeet, en die profesie wat hy vir hom gegee het. Hy sê daar in Daniel 9 vers 4, en ek het tot Jahwe my Elohim gebid, belydenis gedoen en gesê, ag meester, groot en gedigte Elohim, wat die verbond en die goedertierenheid hou, vir die wat hom liefhet en sy gebooie onderhou. Johannes 14 vers 15 het dieselfde gesê, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. Sien julle hoe kom die profesie in vervulling? Hy sê in vers 5, Daniel 9 vers 5, ons het gesondig, verkeerd gedoen, goddeloos gehandel, in die opstand gekom van u gebooie en verordeninge afgewyk. Ons het nie geluister na u knegte, die profete, wat in u naam gespreek het tot ons konings, ons owerstes, ons vaders en tot die hele volk van die land nie. Sien julle hoe spreek Vader? Deur sy profesie van Daniel. Alles deur sy knegt Moses het hy ook vir ons het geleer. Daniel 9, Deuteronomium 11 vers 6, 7, 28, die seën en die vloeke wat nou oor ons is. Hoor wat sê Vader in Daniel 9 vers 11. Maar die hele Israel het die wet oortree en afgewyk deurdat hulle nie na u stem geluister het nie. Daarom is die vloek en die eed oor ons uitgestort, wat geskrywe is in die wet van Moses, die knegt van Elohim, want ons het teen hom gesondig. Kyk hoe kom die profesie in vervulling, mense. Nou wat sê Vader, ons is vervloek. Kom ons lees wat sê hy deur sy profeet Maleagi. Hoor wat sê Vader, volk, en ek het dit al soveel keer vir julle gegee. En nou priesters, tot julle kom hierdie gebod. Hy praat hier van leraars van kerke. As julle nie gehoor gee nie en as julle dit nie te harte neem om my naam eer te bewys nie, sê Jahwe van die leerskare, dan sal ek die vloek onder julle stuur en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit alreeds vervloek omdat julle niks te harte neem nie. Hoor julle wat sê Vader? Vervloek is ons, want ons luister nie na sy insetting en sy verordeninge wat hy deur sy knegt Moses gegee het nie. So volk, vandag my boodskap, en ek vra vir julle vandag in liefde, kom ons doen wat Vader vra. Kom ons keer terug. Volk, hier gaan 'n koue, tering en koors oor ons kom. En daarna gaan die pla begin. Want Vader het nou vir julle gesê in Openbaring 18 vers 4, my volk kom uit onder haar, sodat julle nie van die pla en die siektes ontvang nie. Kom uit onder haar, het hy gepraat van die kerke, die hoer Babylon. Luister my volk, die vloek is alreeds oor ons, omdat ons niks te harte neem nie. Ek bid vandag vir elkeen van julle en ek vra vir Vader om julle harte oop te maak en dat julle julle harte nie sal verhard in die verbittering nie, want julle luister nooit. Daarom sê Vader ook in sy woord, en ek wil dit vandag vir julle gee. Hy sê in Psalm 118 vers 8, dis beter om by Jahwe te skuil. Hoor, As om op mense te vertrou. Ek het eendag met 'n vrou gepraat en haar man: "Nee, ons sal eers raadpleeg ons pastoor." Jou pastoor kan jou niks vertel nie, want hy's net uit vir 'n onregverdige wins. Want deur sy knegt Moses het hy vir ons meegedeel hoe die tiendes werk vir die armes en die weduwees, maar hulle wat hulle self noem dominee en pastoor, verryk hulle self. Dan wil hulle vir jou 'n les gee oor hoekom is julle arm, hoekom sukkel julle? Dis nie wat God in sy woord spreek nie. Vader wou gehad het ons moes gelyk gewees het. Maar daarom het hy rykes daar gesit om getoets te word. So wat ek vandag vra is my volk, kom ons luister. Ons keer terug na Vader en ons wys hom dat ons hom liefhet. Ons moet hom nie net eer met die lippe nie, maar ons hart is ver van hom. Ons moet by hom wees, hart en siel, en hom dien in liefde. Liefde is die vervulling van die wet. Shalom en 'n geseënde dag aan elkeen. My naam is Frikkie Roubach. Julle kan my skakel by 064 9466 312. Shalom.